Hallo julle almal, ek hoop julle het 'n fantalla dag sover gehad. Luister, daar is twee redes hoekom ek so lyk in die oggende. Julle weet. Dit is een om vir julle 'n tutorial te wys van een of ander skoonheidsproduk wat ek dink is amazing. Maar nee. Ek kon nie wag om op te staan vanoggend nie. Dis hoekom ek het niks geslaap nie. Ek het fokol geslaap gisteraand nie. Want ek is gister in die dorp en daar stap 'n dame uit en nou julle weet ek is fucking oplettend, né? En sy stap uit en al wat ek sien is contour, darling, contour. Nou daar is hierdie fucking epidemic daar buite met contour en highlight, né? Snaaks genoeg, contour in Afrikaans is nog steeds kontoer. Jy kontoer, maar toe bly jy by die fucking huis. Contour, jy kontoor. Jy kontoor. Jy kontoor, maar toe fok jy op. Highlight of fucking Fright Night, baby. Ah! Die fok weet, meis, as jy so lyk as jy uit die huis uitstap, het daar iets fucking verkeerd gegaan. Kontoer se moer. Wat gaan aan met julle? Jy moet hierdie kak fucking uitblend. Jy kan nie so in die fucking publiek loop nie, man. Hæ? Nee, fuck it. Hou op YouTube tutorials kyk julle, fuck op. Get it, peeps, ek verstaan presies. Ons almal wil ons ou kwakkie onder die kin wegsteek. Ons almal wil fucking chiseled jawlines en cheekbones hê. Maar fuck it, do it properly of hou weg. En ek weet daar gaan nou weer van julle wees wat sê, "Ooh, kom kritiseer jy altyd almal." Want as iets kak lyk, lyk dit kak, julle. En I mean, moet ek stil bly daaroor? Ek fucking dink nie so nie. So as jy 'n vriendin het of as jy iemand al gesien het wat so lyk, comment bietjie onder. Sê bietjie wat is julle tricks en secrets en I mean, lyk dit goed vir julle, want ek dink nie dit lyk 'n fok goed nê. Die struggle is real, maar fuck it, your face can look real as well. Mary, daai kak is scary. Hallo.